Dit is Sondag môre, dit is uit die woord digitaal. Baie hartlik welkom liewe vriende by hierdie wonderlike geleentheid waar ek en jy stil kan word op hierdie Sondagooggend om ons Here te aanbid en te dien en te eer. Dit is so groot voorreg om deur die Here self en deur sy Heilige Gees toegerus te word en dat God se woord ons elkeen ook kan bemoedig en kan versterk vir die lewe. Ons glo vertrou dat vanoggend se boodskap vir elkeen van ons tot baie baie groot seën sal wees. Uit die woord Digitaal is 'n platform wat op sosiale netwerke oral die woord van God versprei, onder andere op YouTube, Facebook en ook op WhatsApp. Dankie dat u deel is daarvan. Ons is soos een groot familie wat saamwerk om hierdie kosbare waarhede van God se woord aan almal te versprei en mag die Here dit ook ryklik seën. Dankie vir almal se wonderlike gawes en bydraes en donasies wat ons hierdie week van u ontvang het. Uit die woord digitaal is nie net betrokke by die woord verkondiging nie, maar ons is ook betrokke by ouethuise, by kinderhuise, by Bybelgenootskap van Suid-Afrika en ook by diens van barmhartigheid. Mag die Here ook hierdie donasies wat u vir ons gee, so seën en gebruik dat dit werklik sal dien tot uitbreiding van sy koninkryk. Ons gaan vanmôre stil word voor die Here voordat ons met ons diens begin en mag die Here ons harte oopmaak dat ons kan luister na wat hy van ons vra. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons loof en prys u groote naam vanmôre vir die wonderlike voorreg om so saam stil te kan word rondom u woord. Dankie vir goddelike waarhede waarmee u ons toerus en waarmee u ons seën. Dankie vir die Heilige Gees wat in ons harte werk. Ons wil vra dat U ons harte sal oopmaak vir môre en ons verstand sal verlig dat hierdie boodskap ons ook vandag sal seën en ook sal bekragtig. Ons bid dit alles nie omdat ons dit verdien nie, maar in Jesus Christus se naam alleen. Amen. Vriende, ons gaan vir môre uit die woord van die Here drie gedeeltes saam lees en soos wat ons preek vir môre vorder gaan ons dit lees en gaan ons kyk wat die Here se woord vir ons oor hierdie saak leer. Nou ons gaan vanmôre stil staan by die tema daar is 3 dinge waaronder ek en jy nie kan klaar kom in ons lewe nie. 3 dinge waaronder ons nie kan klaar kom nie. Nou as ons met die ouer mense praat en ons het al baie keer die stories van die ou dae gehoor hoe ons oupas en oumas groot geword het, dan weet ons dit was baie lekker tye vir hulle gewees. Daar was nie teer strate nie. Daar was in baie opsigte nie krag in die huise nie, veral op die plase. Moes hulle nog met kersse werk. Daar was nie baie geriewe gewees nie. Die kinders het baie keer nog met donkiekarretjies skool toe gery of skool toe geloop selfs in die wintermaande. Maar selfs aan ons middeljarige mense, as ons net terugdink aan ons kinderdae sonder selfone en baie keer sonder TV's en daardie dinge, dan was dit baie lekker en aangename tye. Ons het met baie min klaar gekom. Ons het met basies net ons noodigste behoeftes klaar gekom en tog was ons gelukkige mense geweest. Die lewe het intedeel baie verander ook nou. Daar is baie ontwikkeling, daar is soveel meer tegnologie beskikbaar. Nou aan die een kant is dit al 'n goeie ding, maar aan die ander kant roof dit ook ons tyd sodat ons nie altyd by die Here uitkom nie. Maar die Here seën ons ook met baie middele waarvoor ons dankbaar is. Miskien is dit nodig dat ons weer gaan kyk hoe ons meer eenvoudig kan lewe. Waarmee ons sonder kan klaarkom. Ek dink daar's baie dinge wat ons uit ons lewe uit kan uitsny wat so onnodig is en wat soveel tyd van ons in beslag neem en dinge wat ons weghou van die Here en sy woord. Maar daar is drie dinge leer die Here se woord vir môre vir ons waarsonder ek en jy nie kan klaarkom nie en ons gaan vir môre by dit stil staan om te hoor wat God van ons verwag wat so belangrik is vir ons lewe sodat ek en jy dit deel van ons lewe kan maak. Nou ons eerste teksgedeelte wat ons vanmôre gaan saam lees is in Hebreërs hoofstuk 9. U kan saam met my daar oopmaak in Hebreërs hoofstuk 9. Ons gaan eerstens lees vers 11 en 12 en dan gaan ons ook lees vers 29 en u kan saam met my daar lees. Maar Christus het gekom as hoëpriester van die weldade wat nou verwesendlik is. Hy dien in die verbondstent wat groter en volmaakter is en nie deur mense gemaak is nie. Dit wil sê wat nie tot hierdie wêreld behoort nie. Met sy eie bloed en nie met dié van bokke en kalwers nie, het hy net eenmal die heiligdom binne gegaan en 'n ewige verlossing tot stand gebring. Byna alles word volgens die wet met bloed gereinig en sonder die vergieting van bloed vind daar geen vergifnis plaas nie. Dit is ons eerste afdeling wat ons vanmôre nog gaan kyk en die eerste belangrike ding waar sonder ek en jy nie kan klaarkom nie. En dit is sonder bloed. Sonder die vloei van bloed is daar nie vergifnis nie. Dit skryf vers 22 van Hebreërs hoofstuk 9. Jesus se bloed aan die kruis is nodig vir elkeen van ons se lewens sodat ons vergifnis van sonde kan ontvang. Nou waarom die bloed? Waarom moet daar bloed vloei? Want as ons na die Bybel kyk broeder en suster van Genesis tot Openbaring, sien ons talle plekke waar bloed 'n belangrike rol gespeel het in ons godsdiensbeoefening. Eers in die Ou Testament en toe later ook in die Nuwe Testament. In Levitikus 11 of liewer 17 vers 11 sê die Here daar is lewe in bloed. Ons bloed moet uiteindelik lewe bring. As ek en jy nie bloed in ons are het nie, dan kan ons nie lewe nie. En die Here gee dan ook daar in Levitikus die opdrag aan Moses dat die volk die offers aan hom moes bring. Bokke en beeste en skape moes geslag word sodat bloed kan vloei as 'n offer vir God want daar is lewe in die bloed. En daardie offer van die bloed en die diere sou uiteindelik vergifnis vir hulle sonde bring. Sonder bloed, sonder die vergifnis, kan ek en jy ook nie lewe nie. In die Ou Testament het God gevra dat daar dierige offer moes word. Maar in die Nuwe Testament is dit heeltemal anders. Daar word nie meer dierige offer vir die vergifnis van ons sonde nie. Maar voordat ons daarby kom, moet ons eers kyk na watter geweldige rol bloed gespeel het in die hele Ou Testamentiese tyd. Dink byvoorbeeld aan Kain en Abel. Elkeen van hulle bring 'n offer aan die Here. Abel se offer word aangeneem deur die Here, Kain se offer word verwerp. En Kain is ontsettend ontstel daaroor. Hy's kwaad daaroor. Hy kom in opstand daaroor. Hy's ontstel daaroor. En wat doen hy? Hy gaan slaan sy broer Abel dood en die Here kom na hom toe en sê waar is jou broer want sy bloed roep na my toe uit van uit die aarde Daar is lewe in bloed en eweskielik is Abel nie meer daar nie Dink byvoorbeeld ook aan die voorbeeld van Egipte met die 10 plaae Die Israeliete moes bloed aan die dierkusyne gaan smeer by die laaste plaag sodat daar die gees van God verby kon gaan en weet Hier is 'n offer gebring aan my. Hierdie mense behoort aan my. Hier is lewe in hierdie huis. Dan as ons na die Nuwe Testamentiese tyd kyk, die nagmaal wat ingestel is, daardie kelkie wyn wat rooi is met rooi wyn wat gedrink word, dink ons aan die bloed van Christus aan die kruis wat gevloei het. Maar toe Johannes onder andere die Here Jesus Christus ook sien daar by die Jordaanrivier Steek hy sy hand uit en hy sê daar is die lam van God wat die sonde van die wêreld wegneem. Waarom die lam? Want die lam dui op die offer, die offerlam wat geslag moes word sodat daar bloed kon vloei tot vergifnis van sonde. Daardie lam is vir my en jou gekruisig aan die kruis op Golgotha. En as jy vergifnis vir jou lewe wil hê, dan moet jy die lam van God, Jesus Christus, jou eie maak. Wil jy hemel toe gaan? Dan moet jy hierdie bloed van die lam deel van jou lewe maak. Niemand met sonde kan die hemel ingaan as daardie sonde nie eers vergewe is en jy regverdig voor God verklaar is nie. En die Here Jesus Christus het sy lewe aan ons gegee in ons plek om die straf op die sonde te dra. Sy bloed het gevloei om jou skoon te was van al jou oortredinge sodat jy geregverdig kan wees en dat jy ook die hemel kan beerwe. Daarom, as jy in Jesus Christus glo en hom aanvaar het as jou verlosser en saligmaker, kan jy vandag al weet daar is redding vir jou lewe en jy sal die poorte van die hemel betree. Jy sal nie eendag in die hel spandeer as Jesus Christus jou lewe kom nuutmaak het nie. Jy sal vergeef word asof jy nooit sonde gedoen het nie. Die Here dink nie eers weer aan daardie sonde in jou verlede nie, want jy's gewas deur die bloed van die Lam Jesus Christus. In Openbaring hoofstuk 12, geliefdes, staan dat as ons die oorwinning behaal het deur die bloed van Jesus Christus, ons die ewige lewe sal ontvang, want Jesus het die prys betaal, die hoogste prys vir my en jou, sodat ek en jy nie gestraf hoef te word vir ons eie sonde nie. As Jesus nie aan die kruis gesterf het nie, dan sou ons almal verlore gegaan het en sou nie een van ons ooit gered kon word nie. Deur Jesus se offerdaad aan die kruis, kom God vir ons sê: Ek is lief vir jou. Ek het my enigste seun vir jou gegee. Ek dra vir jou, ek werk vir jou, ek seën jou. Ek het sy bloed aanvaar as 'n offer vir jou sodat jy gered kan word. Ek het jou lief en daarom wil ek graag hê dat jy my moet dien. So dit is die eerste deel. Die eerste belangrike ding waar sonder ek en jy nie kan klaar kom nie, is die bloed van Jesus Christus wat my moet skoonwas sodat ek vergifnis van my sonde kan ontvang. Nou die tweede belangrike ding waar sonder ek en jy nie kan klaar kom nie, broeder en suster in hierdie lewe, staan in Hebreërs 11 vers 6. Sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag. Sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag. God het klaar sy deel gedoen vir ons. Hy het sy seun gestuur uit liefde vir ons. Jesus het ons kom leer wie God is. Hy het wonderlike openbarings aan ons kom gee. Hy offer sy lewe in ons plek op. Hy laat bloed vloei om ons te red. Hy het sy deel gedoen om ons te red. Nou is dit jou beurt. Jy moet glo. Jy kry die opdrag om te glo. Nou as ons na die Hebreërs boek kyk in die besonder hoofstuk 11, sien ons dat hier in Hebreërs 'n hele reeks geloofshelde opgenoem word van die begin tot die einde van die Ou Testament en selfs in die Nuwe Testament, alles mense wat glo. Dink aan Abraham en Moses en Josef en Dawid en Noag en Jakob, ja selfs die prostituut Ragab word as 'n geloofsheld beskou omdat sy in God geglo het. Maar wat is geloof? Geloof is kennis en vertroue. Kennis van God en sy woord en die vertroue in my hart dat dit die waarheid is en vir my geld. Geloof is om te glo en om te ontvang wat God aan my bekend gemaak het in die Bybel en deur sy seun Jesus Christus. Geloof in God drie enige is die sleutel wat vir jou die ewige lewe en die hemel gaan oopsluit. Baie mense wil deur hulle goeie werke self bou op 'n spesiale plek in die hemel. Maar jy kan nie deur jou goeie werke die hemel beërwe nie. Paulus skryf dit ook in die Feeseerhoofstuk 2 vers 8 en 9. Sonder geloof kan ons nie gered word nie. Goeie werke kan jou nie red nie. Dis genade alleen. Hoekom moet ek en jy dan enigsins goeie werke doen? Want ons doen dit omdat ons in God glo, om dankie aan hom te sê as 'n vrug van die ware geloof deur geloof alleen word jy gered en nie deur jouself nie maar jy gaan doen daardie goeie werke omdat dit uit jou hart uit borrel van dankbaarheid maar die Here vra in sy woord van jou glo dis 'n opdrag dis 'n imperatief glo in God dis 'n aanmoediging dis 'n dringende versoek volgens Markus 11 Jy hoor, ons skryf ons moet glo in die seun van God, die lam van die wêreld. Dis 'n opdrag. Glo in my, glo in Jesus en jy sal gered word. Dis 'n baie belangrike ding waaronder ek en jy nie kan klaarkom in hierdie lewe nie. En daar is geen manier, liewe broeder en suster, hoe jy God kan ken, hoe jy die Here Jesus Christus kan ken, hoe jy gered kan word as jy nie in hom glo nie. Sonder geloof kan jy nie vry gesprak ontvang nie. Dit staan daar in Romeine 5 vers 1, Romeine 5 vers 1 en 2. Ons word vrygespreek in God en regverdig verklaar in God omdat ons in hom glo. Wat is geloof? Dis die aanvaarding van die evangelie van God. Dis die aanvaarding van die drie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees en jy maak hulle deel van jou lewe sodat jy ook gered gaan word. 'n totale vertroue in God en sy vergifnis van al ons sondes. Om God so te vertrou broeder en suster dat jy jou hele lewe met alles wat jy is en met alles wat jy het in God se hande alles plaas onvoorwaardelik. Nou hierdie woordjie hou ek baie van. Dis 'n onvoorwaardelike oorgawe aan God. Het jy dit al gedoen in jou lewe? Of vertrou jy nog op jouself? Daar is so baie mense wat op wêreldse dinge vertrou, op kerkstrukture, op synodes, op hulle doop, hulle vertrou op hulle belydenisaflegging, hulle vertrou op hulle lidmaatskap van die kerk, hulle vertrou op hulle goeie werke en dink ek is daarom nie so sleg nie, die Here sal my daarom eerendse plekkie in die hemel gee. Iemand het eendag vir 'n een man gevra Is jy 'n Christen? En is jou vroue Christen? En toe antwoord hy, nadat hy so bietjie gedink het. Nee dankie, ek is nie 'n Christen nie, maar ek is 'n NG man en my vrou is darmal 'n AP kerkvrou. My broeder en suster, die kerk gaan jou nie in die hemel bring nie. Jy moet 'n Christen wees. Jy moet die Here Jesus Christus aanneem as jou verlosser. Ek kan nie op die kerk vertrou vir my redding nie. Ek kan nie op mense vertrou nie. Ek kan nie op my doop vertrou nie. Ja, ek behoort aan die kerk en ek moet kerk toe gaan. Dis 'n opdrag van die Here. Sluit aan by 'n kerk, gaan dien die Here by die kerk. Hebreërs 10 vers 25. Maar die kerk gaan jou nie in die hemel bring nie. Daar in die kerk is daar baie lekker sagte stoole waarop jy kan sit. Dit gaan jou nie in die hemel bring nie. Die geloof alleen in Jesus Christus gaan jou in die hemel bring. En dis 'n tweede belangrike ding waar sonder ek en jy nie in ons lewe kan klaarkom nie. Die geloof in Jesus Christus gaan jou regverdig maak. Die geloof in Jesus Christus gaan jou skoon was van al jou sonde en jou red. Jou geloof in Jesus Christus is die enigste waardevolle besitting in jou lewe wat vir jou die ewige lewe gaan gee. Jesus Christus alleen, sola Christi is een van daai belangrike geloofsstandpunte van die reformatie sola Christi Jesus Christus alleen kan my red nie Jesus plus my doop of my groot doop nie nie Jesus plus my belydenisaflegging nie nie Jesus plus my lidmaatskap in 'n kerk nie nie Christus plus my goeie werke nie Jesus Christus plus niks Jesus Christus alleen kan my red en daarom kry jy die opdrag in God se woord Glo. Glo in hom met jou hele hart en met jou siel en met al jou kragte. Jy kan nie sonder hom in die hemel kom nie. Dit is die tweede belangrike punt waarsonder ek en jy in hierdie wêreld nie kan klaarkom nie. En nou geliefdes is ons by die derde ding. Dis ons laaste ding waarsonder ek en jy nie kan klaarkom nie. Daar in Johannes 15 vers 5 staan daar. Dit sê die Here Jesus, sonder my kan jy niks doen nie. Nou in hierdie hoofstuk praat Jesus hier van die wingerdstok en die lote. Dis 'n baie bekende gedeelte, ons almal ken dit. Die wingerdstok groei, daar is loetjies wat uit hom groei. Nou daar is twee soorte lote. Jy kry 'n loot wat pragtige druiwe trosse dra, wat vrug dra, 'n goeie vrug of oplewer. Maar dan is daar ander lote wat sommer net uitgroei en wild groei. Hulle tap sap en krag uit die wingerdstok, maar hulle is van geen waarde en betekenis nie. En die Bybel sê dat daardie lote afgesny gaan word. Hulle word afgesnyle word, verdroog, hulle gaan in die vuur gegooi word. Daar is geen waarde en betekenis aan hulle nie. En dit is die twee soorte mense wat jy kry. Jy kry mense wat vrug dra tot eer van die Here en dan kry jy mense wat wilde lote is wat net die kerkstrukture en selfs vir God wil gebruik vir sy eiges maar hy dra nie vrug nie. Daar's geen waarde in sy lewe nie. Die Here Jesus sê daardie lote word afgesny. Nou wat gebeur die dag as jy nou 'n kind van die Here geword het? Die Heilige Gees neem hierdie klipharde hart uit jou lewe weg en hy gee jou 'n hart van vlees wat lewe en wat klop en wat kan vrug dra. Hy oortuig jou van sonde en elende. Hy neem die klipharde hart weg, hy plant die geloof in jou hart in. Maar hy laat jou ook vrug dra. Die Heilige Gees gee vrug in jou lewe as jy ware kind van God is, Galasiërs 5:22. Die vrug van die Gees is liefde en vrede en blydskap en nederigheid en goedhartigheid en 'n klomp rits ander dinge wat in jou lewe na vore kom, omdat daar ware vrug is wat van die wynstok afkom. Nou Jesus Christus gebruik hierdie wonderlike voorbeeld om dit so duidelik aan my en jou te kom maak dat ek en jy net een van hierdie twee kan wees. As jy sê dat jy in hom glo, dan moet jy vrug dra in jou lewe. Jy moet jou geloof in God bewys deur goeie werke. Dis ware geloof. Anders is jy 'n wildeloot wat afgesny gaan word en wat in die vuur gegooi gaan word en wat geen waarde of betekenis het nie. So 'n loot sê Jesus word afgesny. Jy moet jou geloof bewys deur vrugte te dra. En watter vrug is dit? Galasiërs 5 vers 22 gaan lees dit 'n bietjie. Nou hierdie vrug in jou lewe sal in die ware gelowiges in Jesus Christus uitgewys kan word. En daarsonder kan ek en jy nie lewe nie. As jy sê jy's kind van God, dan moet dit gesien kan word in jou goeie werke en in jou dade. Daar moet vrug wees, die vrug van die Gees in jou lewe wees. Jesus sê daar in Matteus 7:16 tot 19 Aan hulle vrugte sal hulle ken. Kyk maar na mense se lewens. As daar eienskappe is wat nie pas by 'n kind van die Here nie, dan is daar nie 'n ware geloof nie. En daarom moet ek en jy ons lewe baie mooi gaan ondersoek. Aan ons vrugte sal ons geken word, sê die Here Jesus in Matteus hoofstuk 7. Nou daar in die ou dae onthou ek baie keer het mense sulke bakke met hierdie plastiek vrugte gekry. Appels of piesangs of lemoene en dan staan daar die pragtige plastiek vrugte daar. Maar daai vrug lyk baie mooi, maar jy kan hom nie eet nie. Hy het geen waarde en betekenis nie. Hy's hard, hy het geen sap nie. Hoekom nie? Want dis is 'n valse vrug. En ek en jy kan nie valse vrugte wil dra as ons ware kinders van die Here is nie. Daar's baie Christene wat soos daardie valse vrugte is. Hulle lyk vreeslik mooi en aantreklik en eg en waardevol, maar daar's nie sap nie. Daar's nie betekenis nie. Hulle sal nooit krag in hulle lewe ontvang nie. Daar's nie krag van die Heilige Gees nie. Daar's nie 'n geloofsvuur nie. Daar's nie entoesiasme en opgewondenheid oor hulle geloof nie. Daar's nie goeie werke nie. Jy tree dalk soos 'n Christen op op verskillende maniere Maar diep hier binnekant weet jy, jy ken nog nie werklik die Here nie en daar is nog nie werklik 'n geloof wat God van ons verwag nie. Daar's nie lewe in nie, daar's nie sap nie, daar's nie vrug nie. Daar's is, is drie maniere hoe ek en jy 'n wingerd loot kan wees. Drie maniere wat ons goed moet onthou. Die eerste manier is jy wil glad nie luister na God nie. Met ander woorde, dis daai wilde wingerdstok wat wat aan een kant Wie hy moet dalk miskien deel wees van die kerk, maar hy wil ook maar net die Here regtig dien nie. Hy groei wat. Dan, in die tweede plek, jy kan luister, jy kan daai tweede wingerdstokkie wees, jy kan al luister, maar dit is alles net lippediens. Jy vereer God met jou lippe, maar jy bedoel dit nie. Jy doen dit vir skyn of ter wille van mense. Jy's nie regtig met jou hart en siel in hierdie ding van geloof nie. En dan in die derde plek, jy aanvaar hom As die koning van jou hart en die Here van jou lewe, jou ware verlosser en hy wat jou kan red en aan jou die ewige lewe in die hemel kan gee. Jy dra vrug as bewys van geloof, die ware vrug wat God van ons vra, gelaas hier 5 vers 22. Jy maak hom die Here van jou lewe. Jy maak hom die Here van jou verstand, jy maak hom die Here van jou lippe, jy maak hom die Here van jou ore, jy maak hom die Here van jou hande en van jou voete. Jy maak hom die Here van jou dade. Dit is die ware geloof, die ware wingerdstokkie wat kan vrug dra. Hy staan eerste in alles in jou lewe en daarom kan jy nie genoeg vir hom doen nie. En nou is die vraag: Hoe gaan dit met jou lewe vanmôre? Jou geloofslewe. Staan die Here eerste in jou lewe? Of is jy een van daardie wingerdloote wat afgesny moet word? en wat eintlik maar in die vier hoort. Vertrou jy die Here in alles van jou lewe? Daar is drie dinge waar sonder ek en jy nie kan laat kom in hierdie lewe nie. Die eerste ding is die bloed van Jesus Christus wat vir ons gevloei het aan die kruis om in ons plek die straf op die sonde te dra sodat ons vrygespreek kan word. Die tweede belangrike ding ek moet glo in hierdie God wat dit vir my kom doen het. Ek moet my lewe aan hom gee. Ek moet glo Dis 'n opdrag van die Here. In die derde ding, ek moet vrug dra vir hom tot eer, hy dankbaarheid. Dis drie dinge waar sonder ek en jy nie kan klaar kom in hierdie lewe nie. Mag die Here vanoggend se boodskap vir jou so seën. Mag hy jou hart aangryp. Mag hy jou aanraak en jou tot nuwe nadenke bring. Dat jy vandag en elke dag gepas saam met hierdie wonderlike God kan loop wat ons aanbid en dien en eer moenie dat die wêreldse dinge al jou tyd en jou lewe so opslurp en in beslag neem dat jy glad nie by God uitkom en glad nie by sy woord uitkom nie. Volg hierdie drie dinge na in jou lewe. Maak tyd vir God en eer hom met alles wat in jou is en met alles wat jy het. Kom ons gaan saam bid en ons vra dat die Here ons seën. Baie dankie troue God in die hemelse Vader dat ons vanmôre so wonderlik toegerus kon word vanuit u woord. Ons loof en prys u omdat u die God is wat vir ons wil seën en saam met ons op pad wil loop. Dankie vir u liefde. Dankie vir u genade. Dankie vir Jesus Christus se offerdaad aan die kruis vir sy bloed wat vir ons gevloei het. Dankie vir die voorreg om in u te kan glo en om goeie werke te kan doen uit dankbaarheid en vrugte kan dra vir u tot eer. Werk in ons harte en laat hierdie waarhede van u die woord dien tot geloofsversterking. Seën ons ook hierdie nuwe week. Beskerm, behoed en bewaar vir ons en lei vir ons op ons pad deur die werking van u Heilige Gees. Ons bid dit alles nie omdat ons dit verdien nie, maar in Jesus Christus se naam alleen. Amen. Vriende baie dankie dat u vanmôre saam met my gekuier het. Mag die Here vir u werklik seën. Mag u in sy vrede gaan leef en as die Here wil sien ons mekaar DVD weer volgende Sondag. Vrede vir julle.